vier die kerk vanoggend. Dankie Jesus. Halleluja. Halleluja. Kom ons maak 'n paar proklamasies vanoggend hierso. Kom ons sê dit vanmôre. Ek wil hê moet dit saam met my hart op sê. Sê dit vanmôre vir die Here. Sê dit vanmôre in geloof saam met my. My beker loop oor. Net goedheid en guns sal my volg. Ek is geliefd. Ek is spesiaal. Ek is 'n kind van God. Sy gees woon binne in my. Sy woord is 'n lig op my pad. Ek het rigting. Ek het 'n anker. Ek bou op 'n fondament. Jesus die rots. Halleluja. Dit maak my en jou stabiel vanmôre. Dit maak dat ek en jy nie wankel vanmôre nie. Dit maak dat ek en jy nie van balans af is vanmôre nie. Want wanneer ek en jy hierdie goed in geloof spreek vanmôre. Die woord van die Here sê lewe en dood lê in die mag van die tong. En jy wat dit gebruik, sal die vrug daarvan eet. Halleluja, kerk van die Here, kinders van God, familie in Christus. Wees vanmôre op 'n plek waar jy dit glo. Halleluja. Prys die Here. Kom ons klap 'n bietjie ons hande saam vir die Here. Jesus, halleluja. Halleluja. Prys die Here. Kom ons neem ons sit. Jy weet, wanneer jy alleen is, dan is dit so maklik om te begin twyfel. Wanneer jy alleen is, en daar is nie iemand anders wat kan getuig oor die goedheid van God nie, dan begin jy vrae vra. Maar wanneer jy in hierdie model van God staan, die liggaam van die Here, hierdie ding wat God kom implementeer het vir my en jou behoud, dan sien ons, hier is baie ander mense wat saam met ons glo, wat ons glo. Hier is baie mense wat saam met my kan sê, maar hierdie was nie toeval nie, dit was die Here. Hierdie is die hand van God wat in my lewe werk. Dit is wat die woord van God sê, en ek word herinner, en dit help my. Dit help my om regop te bly. Dit help my om rigting te kies en die regte koers. Amen. So dit is nodig om by die huis van die Here te wees. Glimlag gou vir iemand langs jou en sê, dis goed om in die huis van die Here te wees. Ou David sê dit is soos olie wat afloop op die baard van Aaron. Vir my en jou is dit lieflik wanneer die broeders van die Here saam woon. En die woord van God sê, hy woon onder die lofsange van sy kinders. Moenie onseker wees nie, God is vanmôre hier. Sy teenwoordigheid is hier. Sy Heilige Gees is vanoggend hier. Amen. Prys die Here vanmôre. Ek en Wimpie het gesels en hy het ook nou gesê vir jy, baie keer is ons so verwagtend op die uitkoms, die sukses, die doelwit, die aksie, die ding waarvoor ons nou vertrou. Maar ons vergeet die beginsel. Vanmôre is jy nie net in 'n diens en jy wil gestreel word soos 'n baas wat sy hondjie se koppie vryf en sy ruggie krap en die hondjie kry so lekker en dit is daai ding nie. Nee, dit is ook lekker daar. Die hondjie geniet dit ook. Maar daai hond staan in 'n verhouding met 'n pappa en 'n mamma wat daai hondjie liefhet. En hulle gee elke dag kos. En hulle maak seker daar's watertjies binne in die bak en hulle maak seker daai hondjie het 'n warm kombersie en daar skyn sommer so 'n gloeilampie by hom wat hom kan 'n bietjie warm maak in die nag. En hulle ken hom op sy naam en hulle praat met mekaar oor daai hondjie. Sien, daar's 'n baie groter verhouding rondom die hondjie. En ek en jy verwag nie net vanmôre moet die fire vol en dit gaan oor volgende. Yes, dit gebeur ook. Maar jy pas 'n beginsel toe vanmôre. Jy's deel van 'n groter beginsel van ek het gekies saam met Dawid. Tot in lengte van dae sal ek bly in die huis van die Here. Ek het gekies. Ek is deel van die huis van die Here. Ek is deel van die familie van Christus en ek het myself oorgegee vir dit. Dis die beginsel wat jy nastreef. En daarom moet jy in daai beginsel staan. Is daar meer as wat jy kan sien. Wie ken die beginsel van sinergie? Gehoor. Die beginsel van sinergie. Synergy. Hierdie beginsel sê 1 plus 1 is nie gelyk aan 2 nie. 1 plus 1 is gelyk aan 3. Want wanneer ons dinge saam sit by mekaar,
dan is die som totaal van hier die afzonderlijke delen groter en meer als wanneer hulle afzonderlijk gekend wordt. So een is een, ja, op sy eie. En nog een is een op sy eie, maar wanneer hulle saam sit, is dit drie. Dit is die beginsel van synergie. Wanneer ek en jy die beginsel toepas van, ek is in die huis van die Here en ek kies dit om die Here te dien, dan geef het vir jou baie meer as wat jy kan tel. Dit geef jou baie meer voordele en jy word baie groter wat jy daaruit put as wat jy ooit van bewus is. So volg die beginsel, staan op die beginsel, ek dien die Here. Ek glo in gebed, ek glo in die woord van God, ek glo daaraan om te gelei te word deur die Heilige Gees. Moet nie dat hierdie taal jou so bietjie verwar vanmôre nie. Trust me. Paulus sê dit. Hy sê, volg my. Hy sê dit met boldness. Volg my. Ek het jou nie oortuig om kerk toe te kom vanmôre nie. Jy kon ook vanoggend Africa net ook gekyk het by die huis. Dit sou awesome gewees het. Maar ek kan vir jou sê, hoor my. Luister na my. Jy gaan bevoordeel wees. Wees is deel van die liggaam van die Here. Amen. Prys die Here. Julle kan sommer sien dat ek is vol vuur. Daar gebeur soveel dinge waarvan jy dalk deel is en waarvan jy dalk nie deel is nie, maar waarvan jy dalk bewus is. En ons celebrate het 'n klomp goed wat die Here besig is om te doen. Ek is so opgewonde oor wat ek besig is om te observeer. Want God is besig om die heel tyd deurbrake te bewerkstellig. Hy is die heel tyd besig om deure oop te maak vir mense. Ek sien dit, ek hoor dit, die getuienisse stroom in. En dit wat ons self mee besig is, is net so, hoe die Engels sê, mind-blowing. Dit is so awesome. Ons is besig op hierdie moment by ons kerk. Julle sal sien dat ons vloer van ons graad R klassies, ons gaan 'n Afrikaanse en 'n Engelse klasse as die Here wil. Ons vloer is feitelik klaar en ons is opgewonde dat hierdie klaskamers opgerig kan word. Want weet julle wat doen ons kleuterskool? Dit skep werk vir mense. Vir kleuterskoolonderwysers wat nie werk gehad nie. Ons doen job creation. Prys die Here vir mense wat kan sê ek het talente en gawes en geleenthede en ons bid vir hierdie skool dat uit sy nate sal bars. Ons weet dat hier is kinders wat hiernatoe kom en soos wat my vrou ook al by die skool opgemerk het, daar's soveel kinders wat nie eers die storie van Samson en Delila ken nie. Daar's kinders wat nie eers regtig weet wie is Jesus en wat is die verskil tussen hom en Noag nie. Verstaan julle? En daar's kindertjies wat inkom in 'n klimaat waar hulle volgens 'n atmosfeer van wysheid in Christus groot gemaak word. Daar's ouers van hierdie kinders wat ons ontmoet en daar's aanraking in hulle lewe. Daar is profetiese woord oor hulle lewe. Daar is gebed in hulle lewe. Daar is hoop wat oor hulle gespreek word. So iets wonderlik gebeur rondom Little Angels hier by ons gemeente. Ons is opgewonde, jy weet self oor wat ons gaan vanoggend gaan bietjie getuig oor Zambië. Vir julle 'n paar foto's wys wat die Here gedoen het daar is ongelooflik. Ek is my vuur is van voor af aan die gang gesit. My kar se starter werk van voor af sommer net lekker vinnig en mooi. Nadat ek so hierdie tyd spandeer het saam met 'n kosbare span terwyl ons vir 10 dae weg was Zambië toe. Ek is opgewonde om vanmôre te kan afkondig en vir jou te kan sê wees deel daarvan. Die 9de Julie gaan ons 'n uitreiking doen hier in Leeuhof. En ons Esther Helping Hand, ons daar's 'n liggaam wat beweeg en wat sop en brood gaan bedien daai dag en ons gaan worship met hulle daai dag. Ons gaan saam met hulle bid daai dag. En ek wil vir jou sê, merk dit uit. Dit is die Saterdag voordat die laaste Saterdag van die skoolvakansie voordat die skool weer begin. Daai 9de Julie. Kom meld aan. Kom meld aan by Tannie Maritjie. Kom meld aan by Tessa en Michelle hulle. Hierdie mense is 'n span wat opgewonde is wat sê, ons wil 'n verskil maak. En al is dit 'n klein treekie op 'n slag. Ons wil 'n verskil maak. En weet jy wat, jy het die voorreg om deel te wees daarvan. So reageer op SMS'e wat sê ons het iets nodig of ons het jou nodig of om kom bid saam met ons daai dag of kom woon saam met ons by of kom skep 'n bietjie sop in die glasies. Jy mag deel wees. Ons wil hê jy moet deel wees. Kom doen dit saam met ons die 9de Julie. Die 19de Julie. Jy's nou weet ek gaan 'n klomp glimlaggies op gesigte sien vir môre hier. Ons is nog deeltyd in Zambië. Die 19de Julie gaan ons daai Sondagoggend 'n Golden Oldie worship diens hê hier by die kerk. So ons gaan so 'n bietjie musiek maak tot eer van die Here met musiek waarmee ek groot geword het. Wees opgewonde oor dit. O, jene, ek dink dan moet ons julle maar net weer na vanaand se diens nooi.
as jy nie opgewonde is oor Golden Oldies nie, want elke Sondag aand word ons uitgenooi na vars, relevante, moderne, goeie musiek wat tans spreek van herlewing en die uitstorting van die Gees van die Here op gemeenskappe wêreldwyd. Ons doen dit, maar ons treasure ook dit wat die Here in ons lewens gedoen het. Ek het een keer, kan ek dit gou-gou met julle deel? Ek gaan nie te veel tyd vat nie. My pa het 'n liedjie gesing en ek was so 17 jaar oud. Toe lag ek te lekker vir hierdie liedjie. En ek so half bietjie spottend. Ek sê vir my pa, waar in jou lewe kry jy nou 'n mens wat sulke dinge doen? Want die liedjie sê, ek het 'n lekker smaakie so diep in my hart. Sê ek weet nie, die smaak wat ek proes op my tong is nie in my hart nie. En ek lag so half, ek het 'n lekker smaakie so diep in my hart. Wie wil so 'n liedjie sing? Maar toe ek dit sê, toe sit my pa daar na rolle traan oor sy wang. Hy sê vir my, jy lag oor 'n liedjie waarin ek die teenwoordigheid van die Here en die uitstorting van sy Heilige Gees beleef het soos nog nooit. Vir my is dit spesiaal. Ek was in God se teenwoordigheid daar. En dit het my lewe vir altyd verander. En jy weet, daar het ek 'n les geleer in my lewe. Omdat ek jonk is en 'n ander smaak het of 'n ander beginsel volg wanneer ek aanbid, hulle het daai tyd nie noodwendig gedoen so wat ons dit vandag op die stage doen nie. Ek het groot geword met Tannie Annie en hom Gys, hulle wat jare lank die sang en musiek span in ons kerk was. En daar was nie noodwendig dromme eers gewees aanvanklik nie. Hulle het die orgel gespeel en hom Gys het in sy elektriese gitaar het hy gespeel. Maar in daai tyd was ek 'n klein seentjie. En weet julle wat dat ons partytjie tot op 'n Sondag aand 11:00 onder die krag van die Here was. Ek onthou vir Noulien, julle sal haar nie ken nie, Noulien Otto. Sy is vandag Noulien van Wyk. Sy daarso as 'n jong meisie het sy onder die krag van die Here het sy net van blydskap gehuppel. Sy het net op en af gespring. Dat die trane aanhoudend oor haar wange rol tot 11:00 die nag. So ek wil vir jou sê dit gaan nie oor hoe jy musiek maak nie. Dit gaan oor met watter hart doen jy dit. Dit gaan nie oor wat 'n mooi liedjie jy sing nie. Dit gaan oor bedoel jy wat jy sing en maak jy kontak met die Here. So ek wil die hele kerk uitnooi, nie net die ou mense nie, ook die jong mense. Kom beleef die krag van die Here en kom beleef die teenwoordigheid van die Here die 19de Julie, daai Sondagoggend. Nooi mense wat jy dink dit gaan kom waardeer. Amen. 17de, skus. So ons gaan sukkel om dit op die Dinsdag te doen. Is dit die 17de? Sondag die 17de Julie, dankie. Ek waardeer dit, die 17de Julie. Gaan ons dit dan hierso daai Sondagoggend doen. So sien julle daar gebeur 'n klomp goed. En julle moet deel wees van hierdie dinge. Ons is besig om ons biltong aan te beplan en ek wil nie nou op hierdie stadium al dit ontluik of duidelik maak nie, maar ons is verskriklik opgewonde dat ons moontlik 'n wonderlike persoon gaan hê hierso. Bid saam met my dat die Here daardie werk gaan doen om dit moontlik te maak. Ons het nog nie duidelike finaliteit op dit nie. Ag kom ek sê dit maar vir julle, Retief Burger. As dit is dat die Here dit so bewerkstellig, gaan ons hom moontlik hê vir die manne hierso. So ons vertrou die Here maak dit moontlik vir ons, maar ons werk aan dit. En ons is die hele tyd besig om mense te betrek. Dis nie 'n groepie van 3 wat die huis van die Here is nie. Jy wat hierso sit vanmôre is die huis van die Here. Jy wat hierso sit vanmôre het gawes en talente en dinge wat jy kan doen en wat jy kan gee, jouself kan gee. En dit gaan jou gelukkig maak as jy gee. Ja, dit gaan ander mense ook gelukkig maak, maar dit gaan jou gelukkig maak. Prys die Here. Ek gaan vir die hele sang om is die ag, die hele Zambie span na vorentoe gaan kom asseblief, almal van julle. Die hele Zambie span, kom staan gou hier voor. Terwyl hulle hier voorkom staan, wil ek gou vir u net 'n beginsel deel. Julle kan maar vir die gemeente kyk. Die beginsel is selfs Paulus en Silas en Barnabas in die Bybel het nie op hulle eie aandrang sommer net gaan evangeliseer nie. Dit staan pertinent in die Bybel dat die gemeente het hulle gestuur. Jy kan maar na enige sendingreis gaan kyk in die Bybel. Die gemeente het Paulus gestuur of het Petrus gestuur. En wat ons hierso doen is nie enige mens wat hierso op sy eie
een mission hardloop nie, of een ministry hardloop nie. Of ons praat van Esther Helping Hand, of ons praat van Little Angels, of ons praat van Shofar, ons Bijbelschool, of ons praat van ons sang en muziek span, Heart of Worship, as ons praat van mooi goed wat gebeur in jou hart, jy het nodig om dit vanuit die lichaam van die Here te doen. Jy is nie een one man show nie. En so is hier die span wat voorstaan, dier hierdie gemeente gestuur. En daarom is dit wat hier so sit, vanmorgen 100% deel van wonderwerke wat die Here gedoen het, in hierdie tydperk wat hierdie span saamwee toe was. Hierdie span gaan elkeen nou kortliks getuig oor wat hulle ervaring was. Maar ek wil vir u sê in opsomming, ons praat van Godse teenwoordigheid, Godse handewerk en wonderwerke die hele tyd. Van die oomblik, wat ons hierdie uitreik beplan het maande gelede, tot wat ons hier so staan, is het eer aan die Here. Ek gaan vra, stuur so mee die microfoon aan, en dan Hannes, ons begin by jou, dankie. Kom, ons begin maar daai kant. Ach, prijs die Here, ek wil net sê, God was goed geweest, en ons kon werkelijk sien, dat daar krag in Jesus' naam is, maar waaroor ek wil getuig is, die eenheid van Christus ook nou gesê, dat jy is nie een persoon nie, die eenheid van hierdie span, die opregtheid wat ons kon saam beleef, die unity, is vir my so kostbaar gewees, en dit het dinge van in my hart oopgemaak, wat ek regtig bid, dat dit in die gemeente se hart ook sal vaslaan, dat ons 'n liggaam is. Ons het so 'n demonstrasie gedoen daar so, om dit uit te beeld, en ek wonder of ek het volgend gauw kan doen. Is dit? Okay. Okay, maar dit was regtig 'n blessing gewees, ons kon mensies se lewens gesien verander het, en jylle sal nog hoor, ek gaan nou nie alles praat nie, anders kry niemand niks om te getuig nie. Jy sien die woordkie kortliks, is nou nie van my op toepassing nie. Wow, wat voorreg gewees om hierdie ervaring te kon meemaak met 'n pykspan. Julle twee dinge het vir my uitgestaan, want ek weet almal wil nog gesels. Die eerste ding was vir my so blessing gewees, was eerste die Victoria watervalle gewees. Kyk, of jy nou daarna toe moet hike, en of jy nou taxi moet vat, maar kyk of jy die eendag daar kan uitkom in jou lewe nie. Ja, of rij volgende jaar saam met ons. Dit was wonderlik gewees, om voor daar die machtige, wonderskone natuurverskynsel van God te verstaan, en te weet, dat God het jou gemaak, hy het hierdie wonder gemaak, en hy het my so aangeraak, dat daar die allergrootste vrede oor my gekom het, voor daar die majestueuse watervalle. En ek het net geweet, dat God is met ons. Maak nie saak hoe jou omstandighede is, of hoe jy voel, of hoe mense is teenoor jou nie. God is met jou persoonlik in 'n verhouding. En die tweede ding wat vir my uitgestaan het, is die kostbare mense van Zambië. Julle ouens, daai mense is arm. Hulle het regtig niks nie. Maar die joy en die vreugde waarmee hulle jou ontvang, en waarmee hulle verwagting het om God se woord te hoor, en dat jy daar kan instap, en jy voel eintlik so klein en so nederig, en jy weet nie mooi waar jy inpas nie, ek het so gevoel, maar weet wat, God kom net en sê, wees jouself. Gaan sit by hierdie mense, kyk vir hulle, en kry die joy van hulle siele in jou, en weet, dat ek God is, wat van die ooste tot die weste, van die noorde tot die syde, jou persoonlik lief het. Dankie. Jong, ek wil net eerstens die Here al die eer geef, dat het moontlik gemaak het vir my ook om saam te gaan. En, wil ook net sê, ons het opnuut gesien dat, actually, hoe ons die Heilige Gees nodig het. En het gaan nie net oor dat jy Zambië toe gaan om hom nodig te hê daar, het gaan oor elke oggend as jy opstaan, het jy hom so verskriklik nodig in jou lewe. Want ons maak foute, en as ons keuses maak, dan werk het nie uit nie. So ek vra net, laat iedereen elkeen van ons die Heilige Gees toe, om die keuses te maak vir ons. Alles sal ten goede meewerk. Amen. Ja, waar beginne mense? In hierdie Zambië tyd wat ons daar gehad het, het ek net weer eens op nie besef, God is altyd getrou. Dit maak nie saak hoe ons dink hy moet teenwoordig wees nie. Hy is op sy manier teenwoordig, en hy doen sy werk op sy manier, nie op ons manier nie.
En wat voor mij baie uitgestaan het daar is, ons het gaan in die villages ingegaan en ons het bietjie vir die mense gaan bedien. En as jy vir hulle gevra het, waarvoor kan jy bid, dan was dit altyd of hulle wil hulle hart vir die Here gee, of dit was siekte. Hulle het nie, ons wil een of ander materialistische ding gehad het, of dit nie, dit was altyd so opreg uit hulle hart uit, hulle wil die Here aanneem, of net die siekte. So dit was vir my awesome. Ek het bietjie my stem in Zambie gelos. Ek sal probeer praat. Vanaf ons begin hierdie reëlingstref het vir Zambie, het baie dinge so verander, en dan is dit nie reg nie, en dan is dit nie reg nie. En ons het naderhand begin dink, ons gaan ons ooit in Zambie uitkom. Maar die Heer het net weer eenvoudig vir ons gewys, dat hy kies die span, en hy sal ons luister toe. En danksy almal se gebede, wil ons net sê baie dankie, want ons kon op alle facette waar ons beweeg het en wat ons gedoen het, kon ons die Here se teenwoordigheid ervaar en sy beskerming oor ons. Daar mense was in die begin baie bang geweest vir ons, want hulle het nie geweet wat om te verwag nie. As jy naby hulle kom, na hardloop hulle weg. En ons het hulle net begin liefde gee, en hulle het nader gekom en nader aan toe sien hulle nie, maar hierdie mense gaan ons nie seer maak nie. En die ene hand toe ons bedien, toe kom die een man na my toe, toe sê hy vir my, you know what, I will never turn back to my old life again. En dit het my so gestig, om te weer die Here raak hulle so aan. Mense, as die mens daar is, jy lees nie in 'n boek nie, jy dink dit nie, jy hoor dit nie, maar jy sien, hoe werk die Here in die mense se harte. Jy ervaar dit, en dit is net wonderlik. En ons gee die Here alle eer vir dit. Ja, dit was 'n jaar se beplanning gewees wat so gauw verby gegaan het. En soos Marietjie gesê het, dit is dinge het ons baie keer geweet, Satan was listig, want ek glo, hy het geweet wat wag, wat gaan gebeur. Baie dinge het gebeur, die spanne baie verander, die reëlings het baie verander in goeie. En daar het baie dingetjies gebeur om negativiteit te begin, omdat hy besef het, God is besig om die spanne in eenheid te bring. En ons het dit besef, so langs die pad, en goede, wanneer negativiteit kom, het die woord vir ons so mooi deurgekom. Daarom wil ek vanmorgen die gemeente sê, baie, baie dankie dat julle ons rug toegemaak het daar. Ons was bewus daarvan. Die woord wat deurgekom het, die Heer het werkelijk waar, vir ons voorsien en onderneem. Ek wil vanmorgen net sê, dit het my so bygeval, jy weet, ons kan sê, Koning Jesus, ek het u lief. Ek kan sê, Koning Jesus, ek wil u dien. Ek wil die volg, ek in my gesin. Die Israeliete kon dit nie vir hulle koning gesê het nie. Ons het die voorreg om vir koning Jesus te kan sê, ek het die lief papa vader, ek wil die dien en volg. En jy weet, wanneer jy Zambie toe gaan, moet jy weet, jy moet jou gemakzone verlaat. Jy moet daar die boeikie klim waar Petrus in gesit het, en hy moes op die water loop, ooggevestig op Jesus. Dit is wat jy moet doen, want jy moet baie prys gee. En dit is wat ek van die spannetjie waardeer het, die Heer het werkelijk waar vir ons onderneem en voorsien. Negativiteit het in positiviteit verander. Dit wat ons besef, ons moet ons oog op die Here hou. En weet jy wat? Hierdie uitreiking stig jou as persoon meer, amper as wat het vir mensies. Want jy beleef dinge so daar. En jy ervaar net weer die grootheid en die almag van God. Dit was vir ons wonderlik geweest. Regtig, dit was 'n besonderse uitreiking. Dit is die eerste keer in die geskiedenis dat Christus Fellowship op sy eie alleen 'n kerk gaan plant in Zambie. En werklik waar, wauw, die Heer het vir ons voorsien onderneem. Al die ere, al die lof vanmorgen aan Koning Jesus. Ek kan maar net beaam wat elkeen van ons lede, elkeen van my medeboeties en sissies gesê het. Jy weet, dis die derde keer wat ek gegaan het. En ek het gedink, ach weet jy, dis die selfde dingetjies wat ons gaan beleef. En Karline het nog die opmerking gemaak van, ons weet wat om te verwag, sy gaan niet in. Maar weet jy, nou kan ek vir julle regtig sê, elke jaar is anderste. Want ons dien 'n God wat vernuwe, ons dien 'n God wat verander. En soos hulle bevestig het, ons is die ouens wat ook verander terugkom. So elke ding is, of elke uitreiking is begin by die begin en het eindig wanneer ons hier kom, maar dan reik ons verder hier ook uit. Het is 'n journey waarop ons is, mense, en elke journey het sy eie dinge wat saam met het gebeur, dit het sy eie, ek wil amper sê, dit is uitdagings wat kom, en as jy maar net leeg maak en oorgee, want jou doel daar is letterlik om die Here se hande en voete te wees, so as ou net elke oggend opstaan en net weer leeg maak van jouself en volmaak van die Here, dan gebruik hy jou,
Al voel jy is nie capable nie, maar die Here is capable. En saam met dit word jy verander daardeur. So moet nooit so iets underestimate nie. Dit is regtig iets wat ek voel, as jy ooit in jou lewe geleentheid kry om wel op so uitreiking te gaan. Maklik is dit nie. Soos julle sê, ons comfort zone moet ons verlaat. Maar weet jy, jy word as mens verander. Jy word as mens ryker. En as jy ryker word, kan jy meer uitgee. Al die eer aan die Here. Praat, broer. Nou, hierdie klomp hier so, hulle is allemaal die klomp seal mechanics. Ek is die logistieke man. Ons stop daar 30 kilo's van die naaste dorp af. Daar is soos in niks. Die plek wat vir ons moet voorberei gewees het, is nou nie voorberei nie. As gevolg van logistieke probleme gedeeltelik. En ek is kwaad, want dit moet nie so gebeur het nie. En ou sien in jou geesteshoog, hoe moet dit gewees het en hoe gaan dit nie gebeur nie en wat moes daar en wat is daar nie. En ek spring daar in die longdrop wat nog moet gegrou word. En toe kom ek achter, maar hierdie grond is bietjie harder as wat ek gedink het. En wat ek so omkyk, toe is hierdie hele span, dit is net grawe en pikke en besems en ek het nie geweet hulle kan so werkie. En toe leer ek die woord team. Weet julle wat beteken team? Together, everyone achieves more. Ek sal dit nooit vergeet nie. Hier het met my so paadjie geloop daar. Ek gaan die kerkgedeelte vir jou los, pastoor. Maar ons kom terug en ons stop by die gemeente waar ons 2 jaar terug gaan bedien het. Die gemeente was op pad om toe te maak. Nou daar waar ons tente gestaan het, het hulle gaan een tuin gaan plant wat skrik vir niks nie. En die groen saad wat hulle daar ingesit het, wat opgekom het, was, dit was vir my een absolute blessing. Die kerk is so mooi, hulle is bezig om te werk, daar is lidmate, dit groei. En dit het vir my gewys dat ons nie maar net sommer net gaan nie, ons gaan met dit doel. Maar ek wil vir julle allemaal sê, baie, baie dankie. As die ou so die selfoon gryp en jy sien wat by die huis aangaan, die boodskappe, Corrie, asseblief, ek moet dringend met my ma praat van Rika se kant af, en dan bel allemaal vir Rika, en allemaal wil weet wat gaan aan, wat is fout. Dankie julle, dankie vir julle gebede, dankie dat julle ons gestuur het, en ek wil vraag vir volgende jaar Bybels asseblief. Prys die Here, kom ons gee hierdie span een groot hande klap. Dankie julle. Ons het elke dag soveel woord gekry. Woord uit die span uit, woord vanuit Suid-Afrika uit. Elke dag was gebaseer gewees op, wat sê die Here vir ons vandag? En daar was soveel skrifte, en dit was so profeties, relevant en korrek. Ek kan vir u sê, daar is geen toeval in wat gebeur het nie. Johan, as jy nie gaan omgeen, ons gaan hierdie foto's so bietjie met u deel. Ek het 'n paar folders gemaakt, so dit is nie begin tot einde foto's nie. Dit gaan ook bietjie random foto's wees. Maar ek het so 5 of 6 kategorieë wat ek met u wil bespreek en wat ek nou uitgelig het uit die foto's uit. En die heel eerste kategorie waarmee ek gaan begin is dan The Long, Long Road. Julle weet mos, die liedjie. Die lang pad, so Johan, jy kan die video's wys. Dit is sommer net, die foto's wys. Die pad wat jy ry. Die bene wat gerek moet word, wat so nodig is, die boude, wat so seer gesit word, jy skuif naderhand in alle rigtings, en hoe ongelooflik lekker is het, as jy daar stop en daar is een koffiekie voorberei, Hennie het een speciale liedjie voorberei vir die koffie, hy sing, halleluja, elke keer as hy hoor as koffie, dan sing Hennie dit uit volle bors uit, as hy 10:00 in die nacht is, en Hennie is al in die bed, en hy hoor, daar word koffie gemaakt, hy hoor, as hier kom die man in die gang af, halleluja, hy skoon uit sy vel uit, julle kan nie glo nie, maar die interaksie wat gebeur, is net ongelooflik, so positief, daar is polisiepunte, waarby ons moet stop, en ongelukkig, weet jy wat, miskien is dit ook maar die Here se werk, maar, want ek skryf niks aan toeval voor nie, sit ek in Botswana, en die polisiebeamte gaan rondom Hannes, hulle sy voertuig, alles reg, haar gaan hulle, en hy loop om ons, en ons eet biltong, ek het een saak met hom, hy gaan geen fout wees met ons voertuig nie, en hy kom na my toe, sê, klim uit, en ek gaan staan langs jou, en toe die voertuig sy lisensie verval, die vorige maand. Ek kan dit nie glo nie, dit was vir geen moment eers een vlietende gedachte nie, as nie manier dat jy hierdie voertuig oor die grens van Zambia gaan vat, as hy ongelisensieerd is nie.
O ja, ons moet wys wat gebeur langs die lang pad. Julle kan sien, hulle kamoufleer hulle self baie goed daar tussen die grasse. So die lang pad is 'n baie groot deel van positiewe herinneringe, positiewe spanbou, goeie goed wat gebeur. Ek wil vir julle sê dis 5000 kilometer. Dis nie speelietjies nie. Ons het woensdag gery, donderdag gery, vrydag gery, saterdag gery toe kom ons eers aan. En op pad terug weer 'n keer. Donderdag gery, vrydag gery, saterdag gery, sonderdag aand 5:00 toe kom ons eers by die huis. Dis lang ry. O, die lisensie. Ja, prys die Here. Hy gee vir ons die vermoë om in Botswana tegnologie te kry. Waar my vroukie die lisensie gaan uitneem, is haar kar so by the way julle. Sy die lisensie gaan uitneem en sy het dit vir ons scan en saam met Dovien se baie wonderlike hulp, my vrou sê jy's so raak vat Rigel. E-mail het dit vir ons Francis Town toe, ons kry internet kafee, ons print die lisensie, inkleer en ons knip dit uit en ons sit dit in die venster, daar's alles reg. So prys die Here, maar in dit baie simboliek om ons voor te berei om deur daardie grenspos van Zambië te gaan. En alles 'n klop klein goedjies wat gebeur, wat ontsteltenis bring, wat negativiteit bring, wat vrae bring en dan op 'n manier kom God en hy gebruik daai situasie om ons aan hom te koppel en om ons aan mekaar te koppel. So die lang pad is absoluut deel. Ek was 2 jaar terug toe ons 3 jaar terug toe ons Nyimba toe gegaan het. Toe het ek nie my paspoort gereed gehad nie. So die dag voordat ons moes ry, toe ontdek ons my paspoort het verval. En toe kom Hannes met hierdie wonderlike idee en hy sê, nee man, ons vlieg jou Lusaka toe. So ek kry toe die volgende dag 'n tydelike paspoort en ek vlieg toe met 'n vliegtuig Lusaka toe en die span laai my toe daarop. Maar daar het ek besef hoeveel ek uitmis. Jy wil deel wees van die span wat grappies maak, wat worship in die kar. Weet julle wat gebeur soms? Daai musiek speel, dat die trane naderhand van jou wange afrol. Aan worship, ons sing uit volle bors, sing ons so saam. Ons vat die radio, ons is verbind met radio. Sê, dan die salving so swaar daai kar, ons druk uit knoppie en sê vir die ander kar, hoor net, wat gaan aan in hierdie kar? En dan antwoord hulle, sê, jy het nog niks gehoor nie. Wat gaan aan in hierdie kar? Dan reis daai musiek so op hy, radio se knoppies, wat ons mekaar bless, dat ons ry met daai pad, ongelooflik. Daar is net 'n grappie. ja, nou is ek skoon van my trek af. Henny gryp sy Bybel en dan lees hy 'n teksvers wat die Here hom mee gebless het. En dan Wesley, wow, the mind of Christ. Die Here is besig met my in Kolossense en dan begin kom hierdie gesprekke en ons rig mekaar so op. Ek hoef sê die pad, die lang pad, absoluut wonderlik. Johan, dankie. Kom ons gaan oor na die Victoria Falls toe. Julle het gehoor hierdie Karline het ons so gebless met die ongelooflike getuienis wat sy ons mee kom bless het daar toe sy staan, wat die Here 'n tyd terug in haar lewe vir haar belofte gegee het. En dis hoekom sy so ongelooflik gehuil het en ons almal gebless het, want sy het 'n afspraak gehad persoonlik met Victoria Waterval. Ons sou nie eens daar gestop het nie, maar omdat sy toe nou saamgaan, het ons reisbeplanning verander sodat sy dit ook kan sien. En dit was net ongelooflik, het ons almal gebless. Maar julle kan self sien as julle na daardie foto's kyk watter mooi plek dit is. Dis die eerste plek in my lewe wat ek kry waar dit nie van bo af onder toe reën nie, maar van onder af boontoe. Jy staan 100 meter weg van daai waterval af en dan is dit soos klipharde reën dit van onder af boontoe op in die lug. 10 km weg van die Victoria Falls af sien jy daai wolk wat so hang bo kan daai valle. Ongelooflik so wat die water daar skyn. Bruisende massas en Henny gee toe vir ons ook skripture. Hy sê sy stem, sê hy in die Openbaring, sê Johannes, is soos bruisende water. En as jy daar staan man, dit skep sommer trane in jou oë net om God se ongelooflike almag te beleef. Tannie Maritjie lekker pap nat gereën daar. Sy mis nie daai stappie langs die valle af nie. Dit is eintlik 1.7 km vanaf Zambië langs daai watervalle af tot by Zimbabwe. Ongelooflike waterval. 1.7 km se water. Dis is baie baie lank.
Ja, oom Winnie preek haar vir die mense, ons is nog nie eens in Zambië nie, maar hy preek vir hulle. Dankie, kom ons gaan oor na die campsite toe. Julle net gaan gou sien, hoe lyk dit waar ons bly, die tente wat ons opslaan. Dis eintlik lieflik. Ek wil vir sê, dis eintlik heerlik. Daai ou Kydek braaiertjie wat elke oggend gelaai word en die vleisies wat gebraai word in die aand rondom die kampvuur en die geselsies wat ons het met mekaar. Dis so ontsaglik spesiaal. Hannes wat nou sê die logistieke man wat vir ons is stort daar soos dit met 'n geyser en ons stort in warm water elke twee keer 'n dag. Jy weet, en dit is so lekker. Julle sal nou ook sien hoe lyk die toilet. Dit is nou nie soos in jou huis nie, maar ons is trots om dit of vir jou te kan wys en sê, kyk hoe lyk ons privaat plek. Dis nou hy daai. Daar die skerm wat rondom ons privaat areaatjie is. En wat dit eintlik net soveel meer gemaklik maak. So baie baie mooi kreatiwiteit daar. Julle kan sien dit is heerlik om so saam te kuier. Ons gaan werk kliphard, ons is emosioneel baie uitgeput, geestelik voel ons regtig dat dit is 'n uitdaging, maar daardie recovery, daai team talks. En natuurlik die selfoon gesprekke ook met ons familie hier in Suid-Afrika, so dit so nodig, jy honger so, jy verlang so na die mense wat jy achtergelaat het. Ons gaan net 'n klein tydjie weg, maar dit voel of jy 'n jaar weg was. Yes. Rikie, hulle het saam met ons gekampeer daar, so lekker. Ja, dit is heerlik om te kan sien hoe die mense, jy weet, ons gaan nou oor na die village toe, en dit is letterlik hoe die mense leef. Elke ou gesinnetjie het sy eie hoenderkie, en het sy klein landjie wat hy bewerk, en as ek nou vir jy kan sê, waar is hierdie village, Chipata, is op die grens van Malawi, is van Lusaka af 750 kilometer weg, is die hoofstad van Zambië. Nou vir ons om vanaf die Victoria Falls, of Livingstone, wat so aan die grens van Botswana en Zambië te let tot by Lusaka, is ook 600 kilometer. So jy ry letterlik 1500 kilometer reg deur Zambië, om by die grens van Malawi te kom, waar Mozambiekse grens nou weer aankom, en die Kongose grens ook al weer aankom. So ons is heeltemal in die oostelike provinsie op. Nou Chipata, ons ry met 'n teerpad tot daar, maar dan, net so 7 kilometer voor Chipata, gaan ons in die bosse in. Dan ry ons 7 kilometer graspaadjies. Jy weet naderhand nie wat se voetpaadjie gaan links of wat se paadjie gaan regs, jy sal verdwaal binne 7 kilometer, net om te kom waar jy moet wees. En 'n rowwe paadjie wat ons toe nou gery het, ons kom op hierdie campsite, en daar's 'n village van omtrent 400 of meer mense wat in hierdie village bly, en daar's geen kerk nie. Geen kerk is in hierdie village nie. Die naaste kerk is 7 kilometer weg van hulle af, en hulle stap in elk geval waar hulle moet wees. So as ons vir sê, daar was 70 kindertjies somme so voor ons, is dit 10 en 70 kindertjies wat nooit in hulle lewe in hulle kerk was nie. Tensy hulle papas en mamas die moeite sou doen om maar 7 kilometer te loop kerk toe. En die kerke wat 7 kilometer weg is, is 'n Rooms-Katolieke kerk, is 'n Sewendag Adventiste kerk en is 'n Dutch Reformed kerk. So ons glo die Here het ons gestuur om 'n kerk van waarheid te gaan plant, waar ons die Heilige Gees en krag van God gaan demonstreer, en dis wat die woord van God sê. Dis wat hy doen, wanneer daar wonderwerke is, is hy demonstreer hom met krag. Daar was wonderwerke gewees in hierdie village. Daar was 'n dogtertjie, en Karline hulle kry haar in die village, toe ons een dag straat evangelisasie doen. En hierdie dogtertjie het ontsaglike koors. Soveel so, dat sy ruk, en sy kry nie asem nie. Sy haal letterlik so asem. En hulle spons haar af, en hulle bid vir haar, en die volgende dag kry hulle haar weer, en sy lyk nog erger, en hulle sê vir haar, kom vanavond kerk toe, en terwyl sy by die kerk is, bring hulle vir haar vir ons bedieningspan daarvoor, en daar kom so 'n empatie oor ons, ons huil almal saam, die oostelike koördineerder, ou George, wat saam met die Word of Life kerk praat, sê, dis sy miracle, en ons almal, ons bid so opreg voor God, en ons vra vir die ouers, wat is die story met hierdie kind? En hy ma vertel ons, sy het 3 sissies gehad, en al 3 het so koors gekry, het so sonder asem gegaan, en het gesterf. En sy staan daar hulpeloos,
ten aanskoue van een vierde kind wat sy het, wat diezelfde pad stap. En hierdie span bid oor haar en breek die vloeke oor haar familie en spreek lewe oor haar. En dan sê vir haar, sy moet in haar eie mond bely. En die volgende dag, tot ons opgewondenheid, staan die kind blakend gesond voor die doopbad en sy word gedoop. Prys die Here vir 'n wonderwerk. Hierdie village is kosbare mense. Johannes, ons kan aangaan na die church, dis sommer net vir u 'n beeld om te sien wat het gebeur in terme van 'n geestelike konteks. Die Here het voordat ons al aangekom het vir ons woord gegee. En ons kan sien hoe dit soos 'n goue draad reg deur hierdie sendingpad gestap het tot daai gemeente. Efesiërs 2 vers 8 wat sê through grace or by grace through faith not by our own works. En die boodskap wat God vir daai mense gaan gee het, het vrymaking gebring. Daar was mense wat genesing gekry het in hulle liggame. Daar is mense wat wysheid gekry het want God het vir hulle kom bedien want dis wat hulle gevra het. Hoe moet hulle kinders groot maak? Watse pad moet hulle stap? Hoe moet hulle hierdie lewe leef? Maar weet jy wat vir ons uitgestaan het? Was die gevangenskap waarin mense was. Spiritual bondage. En hoe demone manifesteer terwyl ons daar staan. En hoe God gekom het en mense vrygemaak het, manifestasies was intens aan die begin van die week. Maar soos wat die week gevorder het, onthou, dis nie net een demoon in 'n mens nie. Daar's multiple van hulle, so hulle kom uit. Hulle kom vry. En daardie woensdag aand is dit al waarvoor die mense vra. Dis nie meer ek wil vrykom, ek het maagpyn. Die Sangoma se Muti het 'n mag oor my nie. Nee, by die einde van daardie week toe vra die mense vir hierdie goed soos gee my wysheid hoe moet ek my kind groot maak. Here, ek kom na u toe want ek het nodig dat u my help hoe om my lewe te leef. Dis nie meer daai magte nie. En ons het letterlik gesien hoe mense vrykom waar manifestasies radikaal in daardie plek was en hoe die Here mense vrygemaak het. Maar ek wil nie vir u sê dit het maklik gekom nie. Dit het met 'n stryd gekom, ons eie onsekerheid. Wat was die spirit wat daarin werk? Maar ons eie teachings wat die Here vir ons gegee het, het wysheid gebring en het hierdie ongelooflike mense aangeraak. Ons het saam met hulle gesing. Hulle kan eintlik nie Engels praat nie, ons het elke keer 'n translator, 'n persoon wat vertaal wat ons ook al sê. Maar ons is so trots op dat hierdie spannetjie wat saamgegaan het, het hulle daai liedjie geleer. If he goes to the left, we go to the left. If he goes to the right, we go to the right. We're gonna jump, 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 jump in the river. Hulle sing het met oorgawe saam met ons oor hierdie rivier van God. Ons het hulle bekend gestel in die koninkryk van God. En natuurlik, as jy dit doen, gaan jy by default hulle bekendstel aan die kingdom of darkness. En so het ons gepraat oor die kingdom, the animal kingdom, the plant kingdom, en hoe God ons opgerig het om autoriteit te hê in sy kingdom oor daardie kingdoms. Mense het vrygekom van sigarette. Letterlik mans wat getuig hulle was vir 5 dae sonder die begeerte om te rook, want die plant kingdom het hulle oorheers. Maar God het hulle vrygemaak. 3 van die dames wat so gemanifesteer het met demoniese magte, het ons eers later uitgevind, is die 3 dames wat vir daai gemeenskap met die herbs en die kruie werk van die Sangomas om die Muti voor te berei. So die plant kingdom weer 'n keer het hulle oorheers. Hulle het gevoel hulle moedig goed inneem, hulle moet dit gebruik en is afhanklik van dit. Maar in autoriteit het hulle oorheers en oorwin en het God hulle vrygemaak van daardie magte van Satan. Dit is so wonderlik om te sien hoe Jesus mense vrymaak. En kindertjies bedien. Ons hele span was betrokke. Jy kan sien ons het hulle liefde gegee. Ons is betrokke by hierdie kindertjies. Die Jesus film gewys. Elke aand was uitnodiging gewees vir mense wat Jesus wil aanneem. Elke aand was daar mense wat Jesus aangeneem het as hulle saligmakers. En aan die einde van die week, prys die Here, het ons 37 mense gedoop. Hulle het Jesus gevolg deur die water. Prys die Here vir 'n wonderlike kerk wat geplant is met 'n core group wat sê hulle gaan nou verder. Hulle begin al klaar om bakstene te met uit sement te maak. Hulle maak hulle eie bakstene. Hulle gaan daai mure van daai kerk bou en as ons teen volgende jaar gereed is, wil hulle die dak opsit en hulle wil daai tent vir ons teruggee sodat ons 'n volgende kerk kan plant. Prys die Here vir hoe hy werk in daai mense se harte. Ek wil vir julle sê die chief het ons toestemming gegee om te wees. Hulle het 'n baie tradisionele struktuur. Daai chief het 3 headmans in daai eie village en daai 3 headmans was dan een van daai headmans is gedoop. Dis ongehoord. It's unheard of. Dat 'n headman
so deelneem, en daar's 'n headman wat gedoop is. Prys die Here vir dit. Ag en dan sommer net wil ek die span vir u wys in hierdie folder the people. Daar's soveel kosbare mooi mensies. Tannie Maritjie, staan so 'n bietjie stil. Weet jy wat? Julle moet weet. Wat 'n las is dit op iemand wat maande voor die tyd weet, ek moet vir 10 mense daar gaan kos gee. En ek beloof vir julle, ek het vet geword. Ons het lekker geëet. Ons het dit geniet. Dis kosbaar. Kosbare vrou. Ou Henny, hierdie man, ek het hom nog nooit so gesien nie. Hy was dis sommer net homself, hy was vol humor. Ons het so gelag vir hom. Maar die touch wat hy het in sy kitaar, hy het profeties gesing oor mense. Hy gaan sit net by mense en hy bedien hulle net. Hy het net gevloei. Dit het ons harte so geraak. En vol van die gees van die Here, ou Henny. Sal ek die woord sê? Nee. Hierdie girl. Ag julle, weet jy wat? Ons het oor haar gelag die hele week. Want sy het goeders gedoen wat ons net laat lag het die hele tyd. Maar wag nee, dis kosbaar, kosbaar 'n bedien 'n godsvrou. Ek wil vir sê 'n godsvrou, full of authority. 'n Vrou gevul met die gees van God wat kon bedien. Daar's so 'n ou Henny wat ek nou vir julle gewys het van die kitaar. Dis George, hy's die oostelike koördineerder van Word of Life. So ons koördineerder Daniel wat saam met baie hoë kringe beweeg. Daar's oor die 200 kerke net deur pastoor Emsley alleen geplan. So die Word of Life waarvoor hy verantwoordelik is. Hy het 'n koördineerder in die oostelike provinsie en dit is George. Sy mammy was Gertrude, 'n geesvervulde pastoor. En sy is oorlede. Hy is toe 'n computer engineer en hy het eventually net sy werk gelos en vir die Here begin werk. Daar's ons spannetjie by die ferry tussen Botswana en Zambië. En daar's een van die manne wat sommer net gevra het vir 'n Bybel. Ons het vir hom gesê as ons terugkom gee ons vir hom. Hy het vir ons hy het 'n afspraak gemaak om ons te kry om 'n Bybel te kan kry wanneer ons terug kan. Daar's so verwagting vir Bybels. Waar jy kom. Ouens verkoop goed, maar hulle probeer dit nie verkoop aan jou nie. Hulle vra jy vir my 'n Bybel en hulle wil met jou praat oor Jesus. Ongelooflike culture van mense wat daar is honger vir die Here. Karlien, sy het haarself aan ons bekend gemaak en so vol kosbare energie vir die Here. In ons almal se harte ingekruip. So wonderlik om jou saam te kon gevat het, Karlien. Hannes en Kotie, soos die ek nou al ge-celebrate het die logistics. Hierdie twee het vir ons die lewe maklik gemaak. Kosbaar. Maar weet jy wat? Hy het nou gesê, hy was die logistics ou en die ander ouens is die siel wat? Sieltuffies, wat die army manne sê. Maar julle moes gesien het wat het hy met daai kinders gedoen. Hy het hulle glimlagte op hulle gesigte gesit. Ou Hannes het net ongelooflike vermoë om mense te laat lag en hulle het aangetrokke gevoel, so kosbaar. Kotie, ek laat jou onder geen omstandighede uit nie, want om met daai man te leef en jy het hom gebalanseer. Jy was instrumental. Dit was awesome geweest om julle twee saam te hê in hierdie span. Oom Willie, se leierskap, wil vir u sê, as ek eer moet gee, leierskap is nodig, logistiek is nodig. Om te kan preek is nodig, maar die leierskap was nie vir die 10 dae nie. Daai leierskap het gekom vandat die Here vir hom gesê Chipata. En dit kom oor 4 jaar. En dit was direction wat sê ons gaan daai kerk plant. Dit is 'n ou wat sê ons gaan dit doen. Maak nie saak wat se aanslag daar kom nie. Oom Willie, dankie vir jou leierskap. Dankie vir julle wat dit moontlik maak vir hierdie gemeente om te kan sê ons het 'n uitreikingsspan. Julle wat dit moontlik maak om te kan sê ons was al 10 keer in Zambië. Wat 'n ongelooflike werk wat julle doen. Ons waardeer julle, ons respekteer julle. Baie dankie oom Willie. Ou Wesley, hy het al hier bedien by ons gemeente ook, 'n pastoor wat ons ontmoet het. Hy het vir ons verlede jaar Lesotho toe gevat. Man, dit is 'n ou wat talentvol is. Hy kan gitaar speel. Hy kan golf speel. Hy kan jag. Hy kan preek. Hy kan sing. Hy kan as niks wat hy nie kan doen nie en hy was net 'n blessing in hierdie span gewees. Absolute blessing. Hy moes net sy baard skeer sê Hannes. Ou Tessa en Barry. Barry ook, hy's 'n ou wat discerning is. Hy's 'n spiritual giant. God het dit al vir hom gesê en ons weer nou sien dit gebeur in ons teenwoordigheid. Hoe hy net hierdie span bymekaar bring in terme van geestelike konteks. Jou bedieningswerk was kosbaar geweest Barry en ons waardeer jou. Jy het ook 'n manier om net te sê, "Be real, wees jouself. Moet nou nie hier kom probeer aansit nie, nê?" So al die botterkoppies waar jy vir ons aan herinner het. Dit is nou 'n baie private ding wat net Barry alleen sal weet. Ons waardeer jou verskriklik baie Barry. Ou Henny jou, daar's die man alweer. En dan natuurlik, ek het ook hier voorheen gehad om saam te gaan. So prys die Here. Ek dink dis al die foto's daai van ons verskillende segmente.
weer een keer, dit is voor ons een voorreg om het met julle te deel. En weet je wat, vir hierdie span om het met jou te deel vandaag. Dit is nodig vir hierdie span om te kan sê, ons het hierdie verschrikkelijke pad gestap, maar dit is een getuienis tot eer van die Here. Drie gemeenskappe word pertinent aangeraak. Hierdie gemeente waar hy span stuur. Daai gemeenskap wat die bedieningswerk ontvang, maar ook hierdie span. Al drie hierdie gemeenskappe word gebles. En dit is een wonderlijke model wat God saamgestel. Dit is wat Corrie baie gemis. Ons het hoeveel keer gesê? Die hele span, want ons is so gewoond, Corrie gaan altijd saam. So, maar die Here werk so, en ek wil het ook pertinent vir die gemeente sê. Die Here het vir ons een langtermijn met Zambia gegee, een langtermijn plan. So ons is nie net bezig met een once off thingie nie. As die Here wil, gaan ons baie lang, gaan ons nog deel wees van uitreike Zambia toe. So is onmoontlik vir allemaal om elke jaar te gaan. Is net nie moontlik nie. Daar is een kort team wat hierdie goed bewerkstellig en wat dit regtig die hele jaar aan het werk. Maar ons wil graag nieuwe mense saamvat elke jaar. Dit is nodig. Ons moet nieuwe mense saamvat elke jaar. En ek wil vir sê dat die versoeken om volgende jaar saam te gaan is oorweldigend. Daar is hoeveel mense wat sê, ons gaan saam volgende jaar. So ek wil dit nou aankondig, dat jy dit baie pertinent weet. Om wil julle gaan aankondig, wat is die strategie en die plan vir volgende jaar. En jy moet nie uit jou eie begeerte of jou eie ding sommer net kom sê, is ek nie. Jy moet by die Here hoor, en jy moet aanmeld, en jy moet weet, dat as daar die duid gegee word, vir ouwens om te kom aanmeld, dan moet jy gereed wees, met oortuiging, die Here sê ek moet gaan, met finansies, wat sê die Here voorsien ek gaan, want het is nogal een paar rand, het is nie, ek wil vir jy sê, dit is duisende rande, as jy enigszins een ballpark figure wil hee, vir twee kar het ons oor die 60.000 rand nodig gehad, om hierdie trip moontlik te maak. En, so, ek wil vir jou sê, dit is een ding wat bidend moet gebeur. Ons wil jou baie graag saamvat, ons wil. Ons kan nie allemaal saamvat nie, maar wees gereed, en sort hierdie ding met die Here uit, dat as jy moet gaan volgende jaar, dat jy is in die omgeving van November, wanneer ons daar die uitnodiging gee vir mense om te registreer, dat jy dan sal aanmeld en sê, dis wat die Here sê. Amen. Prys die Here. Barry, jy wil nog graag ietsie sê. Prijs die Here. Wimpie sê, hy wil ook graag ietsiekie sê, jy is welkom. Ons as gemeente, soos Christo gesê het, was betrokken by dit. En soos in Willeel gesê, Chapata was ons gemeente sy eerste plant, as Chrisma Fellowship. Maar dit beteken, ons vat ook geestelike verantwoordelikheid vir daar die gemeente. En ek weet nie of ek uit orde uit gaan wees, as ek sê, ons is gemeente, moet ek vir oggend opstaan, en Chapata se gemeente aan God opdra. Ek weet nie wie gaan saam met my staan nie, en ek gaan vraag, kom ons as gemeente doen dit. Want dit is nodig. Dit is baie challenges, dit is baie dinge wat moes gebeur, en dit is baie dinge wat plaasvind daar, dinge wat ek en jy vandag hier so glad geen kennis van het nie, maar wat hulle geestelike ondersteuning nodig gaan hê. En ek voel net in my hart dat as ons, wat hulle geplant het, geestelike autoriteit vat en hulle dra, gaan daar groter deurbrake plaasvind as wat plaasgevind het in hierdie week. So ek gaan vra ons as gemeente en jy wat vanmorgen saam staan, kom ons steek ons hande op vanmorgen en ons sê, Here, ons dra hierdie gemeente aan jy op. Amen? Gaan ons dit doen? Yes, amen. Prys die Here. Dankie, Jesus. Thank you, Jesus. Vader, ons dank jy vanmorgen, dat jy woord sê, jy vertrou aan ons toe. En jy beskik in ons lewe,
Die woord sê vir ons, gaan dan heen en maak disciples. En ons eer die vanmorgen dat ons kan weet, Here, dat dit wat gebeur het, was in u hart beskik gewees, en dit is uit u uitgebore in ons levens. Vader, u het in ons harte een begeerte geplaas. Here, en dit is soos wat ons so baie keer leer met discipelskap, het het in ons denkwijze, door ons woorde het in die vernieuwing van ons gedachte, het het uitgegaan door ons hande tot een handeling van dit wat u wou hê moes gebeur. En ons eer u vanmorgen, Vader, vir dit wat u gedoen het in Zapata. Ons dankie vir die getuienisse, ons dankie vir die wonderwerke, ons dankie vir die genesing, vir die vrymaking. Maar Vader, vanmorgen ons as gemeente, vat die werk wat u daar begin het in ons geestelike lewe vas. En ons tree vanmorgen in vir daar die gemeente. En ons wil bid, Here, dat u Gees daar sal heers. Ons wil vanmorgen bid, Here, dat ons Gees vanmorgen in gemeenskap met hulle sal groei. En Vader, dat u wil, u plan, u werk daar in daar die gebied sal uitbou. Dat ons sal hoor hoe dat u die Gees wat u gestuur het om werk te doen, hoe dit terugkom en die vrug daarop sigbaar is. Vader, ons wil vanmorgen Zapata aanspreek in die Gees. En ons wil sê, Here, u Gees is in beheer van daar die dorp. U Gees is in autoriteit oor elke facet. En ons wil daar die gemeente vanmorgen specifiek voor u opdra. En ons wil bid, Here, dat u volheid, dat u Gees, dat u salwing, dat u heerlijkheid en dat u guns deur hulle sal vloei. En dat mense se lewens sal verander word. Mense se lewens opgerig rug sal word, en dat u volheid en u vrug deur hulle sal vloei. Heilige Gees, ons bid een nieuwe krag in elke ene wat in beheer is se lewe. Ons spreek vanmorgen oorwinning oor elke aanslag, en ons vat vanmorgen u volheid en ons plaas dit in daar die dorp neer, in daar die gemeente specifiek neer, dat Vader, u Gees in totaliteit sal vermeerder en dat het sal afruip op ander mense. En ons eer u vir dit wat u doen in Jesus naam. En dankie Here dat u ons as gemeente gebruik het as instrument om 'n verandering te bewerkstellig vir mense wat nog nooit van u gehoor het nie. En ons eer u daarvoor in Jesus naam. Amen. Prys die Here. Daar kom ons neem ons sit plekke. Vir u wat nodig het om te weet, al 37 mense wat gedoop is, sy name is op een naamlys. Ons gaan dit net kry van George, en dan gaan ons dit opplak in ons war room, en ons intercessiespan gaan bid, gaan aanhou bid. So jy kan ook aanhou bid saam met ons vir Zapata. Henny, jy wil graag ietsie sê. 3 uur in die oggend wanneer hy bid, is dit nie so donker daar nie. Henny bid elke oggend 3 uur, hy ry, uit Sonland Park uit en kom bid in ons war room, elke oggend 3 uur hier by die kerk, reg deur die winter. Prys die Here, prys die Here, jy word uitgenooi, jy is 'n war room. Halleluja. Ons het hierdie week 2 begrafnisse gehad. Estelle Goss, wat in ons gemeente is, het haar skoonsissie aan die dood afgestaan. Hy was gister oor die 200 kleerling mense van Rustervaal, wat hier by ons gemeente een begrafnis kom doen het. En hoef hy sê, ek was sommer net weer so gebles oor hoe hulle iemand se lewe celebreit. Ons dink aan Tessa se tannie, wat ook oorlede is, wat ons hierdie week begrawe het. En sy het ook een liedjie gekies, wat eintlik bietjie die gesig van begrafnis verander. Nie dat ons nie erkenning gee aan hartseer nie, maar die feit dat Jesus gee lewe na die dood, is weer van vooraf so ongelooflik sigbaar vir ons. En ek wil vir jy sê ook nou in die context, die Here gee ook vir ons wat lewe, lewe uit die dood. En ek is so trots en so opgewonde om te kan aankondig, dat Eddie, staan gou op my vriend, Eddie het gister saam met Christus die ou mens begrawe in die doop, deur die dood van Christus, en hy het opgestaan as 'n nuwe mens met 'n getuienis van 'n lewe wat hy gee vir die Here. Kom ons eer 'n bietjie die Here oor ou Eddie wat gister gedoop is. Prys die Here. Halleluja. Ons is opgewonde om jou lewe dop te hou, my boetietjie, hoor. Dankie dat jy vanoggend hier is. Ons het gister
weer een keer een scene geshoot door ons eie production team. En ek is so trots op ou Ian en Jolanda, wat hierdie span by mekaar getrek het. Julle moet weet, hierdie gemeente is bezig om een film te maak. Letter from Hell. En daar is ongelooflike positieve dinge wat gebeur, die interaksie tussen die span en die afwachting wat bou. En as die Here wil ons hierdie, op die regte tyd, dit sal nog een paar maande voorin toe wees, wil ons dit as een premiere, wil ons een movie wys. En ons gaan die karakters en die acteurs wat in hierdie gemeente is, wat deelneem aan hierdie movie, wil ons dan celebrate. En ons wil dit gebruik as een instrument op ander mense se lewens aan te raak. So ek wil jy moet saam met ons bid. Daar gebeur so baie dinge. Bid saam met ons. Wees deel van hierdie goed. Wees deel. Bou verhoudings. Jy gaan die een wees wat daaruit gebles wees. Amen. Prys die Here. Ek het 'n kort woord. Henny, jy is reg vir hom, nee. Jy gaan die woord saam met my al bring, jy en Barry. In die context van Zambia, het ons, die Here het vir ons hierdie skrifgedeelte gegee in Efesiërs 2, wat sê, by grace, through faith, not by your own works. En as jy die kruks wil kry van jou lewenshandel, kan jy hierdie tekstvers gaan oor mediteer. Ek wil jou amper aanmoedig as 'n prioriteit in jou lewe. Dit is woord uit God se hart uit, wat elkeen moet snap. Die genade van die Here is daar vir ons. Dit gaan nie oor my en jou werke, wat maak dat ek en jy enigszins hoop het op die ewige lewe, of wat ons enigszins hoop het, dat ons hierdie lewe in die hier en nou eers suksesvol kan wees nie. Maar jou lewe in geloof. Die woord sê, die regverdige sal uit die geloof lewe. Om geloof in Godse liefde vir jou te kan raak sien. Om dit te kan glo. Om te kan glo, God is vir jou en nie teen jou nie. Om te kan glo, jy is spesiaal. God het jou lief. Joyce Meyer sê, sy was al gered. Sy was al 'n kind van die Here. Sy het al geglo, Jesus het haar sonde vergewe. Jy sien, ons identiteit word gevorm deur goed wat in ons lewe gebeur. En Joyce Meyer het geglo dat die trauma wat in haar lewe gebeur het, was so erg, dat sy dit aangevat het vir baie lank in haar volwasse lewe in. En terwyl sy eendag sit en lees sy die gedeelte wat ek nou net gelees het, maar 'n klein bietjie verder, ek het nou gesê, uit genade is jy gered deur die geloof, nie uit jouself nie, is die gawe van God, die uitwerk nie, so dat niemand mag roem nie. Net die volgende tekstvers, Efesiërs 2 vers 10 sê, want ons is sy maaksel. Die Amplified sê, we are his workmanship. En sy lees dit, en sy vra vir haarself, Joyce, glo jy dit wat jy lees? Hoe assesseer jy jou Of dit wat God sê as 'n stelling wat hy oor jou gee. Jy is sy maaksel. Jy is sy workmanship. Glo jy regtig God het jou lief? En ek wil dit vir jou uitlig, wat is eintlik die woord? You are his masterpiece. As jy sy maaksel is, you are his masterpiece. As ek 'n paar definisies van hierdie woord masterpiece met jou kan deel. Dit sê in Grieks magnum, magnus opus, of dit beteken, you are his excellent work of art. Dit sê, a stroke of genius. Dit sê, a stunning success. You are God's stunning success. You are God's masterpiece, his art of work. You are his stroke of genius. Glo jy dit? Glo jy dat dit is wat God sê oor jou? Of sit jy hier en jy dink, is seker van iemand anders wat hulle praat? Sit jy en dink en sê, ja, weet jy wat, ek het soveel foute.
Ons het soveel woord van God ontvang wat ons met die gemeenskap gaan delen. Waar ons gesê het, hoe gaan jy focus? En ons het letterlik hierdie bottel gevat wat sê sy half vol of sy half leeg. Ons was baie prakties, baie prakties, baie elementair. Wees vir hulle soos 'n hondjie wat sy stert is in sy bene hang. En dan lag hulle, maar hulle verstaan. Of is jy een wat sy sterkie waai? Jy weet, jy praat prakties met die mense. God het my en jou so gemaakt, dat ons is een hondjie wees, wat sy stert moet waai. Dit is hoe hy oor jou dink. Die manier wat God van jou dink is, wat jy moet focus op wat hy van jou sê. Nie wat jou eie stem vir jou sê nie, nie wat die competitie wat jy het vir jou sê nie, nie wat jou boetie of sissie vir jou gesê het, toe jy 14 jaar oud was nie, nie wat jou maatjie vir jou gesê het, of jou collega vir jou sê, of jou baas vir jou sê, en probeer maak wat sy identiteit jy het nie. Wees jy in Christus, wat is jou identiteit in Christus? Jy is Gods se masterpiece. Jy het potentiaal, en die bevestig het vanmorgen met hierdie limoen, hy sê, die skil, is partykeers grof, en het eelte, en het knoetse op, en het lyk half droog, maar as jy dit oopbreek, dan breek die potentiaal, en die sappigheid, en die vervulling, en die nutriënts wat binnen het is, breek uit, en dis wie jy is. Moet nie kyk na hoe jy lyk nie, want het is nie hoe jy na die uiterlijke jouself voordien nie, dit is wat binnen in jou gebeur, en dit is wat Joyce Meyer snap. Sy lees hierdie gedeelte in die woord van God, sy sê, ons het 'n skat in aardekruike. Sien, ons is soos hierdie aardekruike, die Bybel beskryf ons soos 'n kleipot. Hy sê, dit is maar net 'n kleipot. Maar dit wat binnen in die kleipot is, is so waardevol. Joyce Meyer sê, sy het gedink, dat, en dit is ook woord wat die Here met ons gedeel het in Zambia, dat die koninkryk van God is nie spys en drank nie, maar geregtigheid en blydskap en vrede in die Heilige Gees. Sy sê, sy het gedink die koninkryk van God gaan oor dinge en oor mense. Jy sien, baie keer baseer ons lewens, en ons dink dat dit is wat vervulling moet gee, is dinge, goeders, materiële en mense. Dit is waarop ons moet meet. Dit is wat vervulling gee, maar dit is nie wat God, die woord van God sê nie. Die koninkryk van God is geregtigheid en blydskap en vrede in die Heilige Gees. Is my en jou roem in God. Romeine 8 vers 35 sê, maar dit is wat in ons is. Christus, die hoop van ons heerlikheid. It's Christ in you. So wanneer ek praat oor die koninkryk van God, gaan dit nie oor wat buiten my gebeur nie, maar dit gaan oor wat binnen in my is. Die koninkryk van God is binnen in jou. En jy het potentiaal as gevolg van sy gees binnen in jou. Strome van lewende water kan uit jou binneste uitkom. Jy kan woorde van lewe spreek. Jy kan die beginsels van God se woord toepas. Jy kan die vrug van die Heilige Gees laat uitvloei uit jou uit. En of jy sê, daardie is wat 'n verskil gaan maak waar jy jou tree neersit. Ons is so vol van die Here terwyl ons op hierdie reis is na Zambia toe. Waar ons kom, of dit 'n persoon is wat op die ferry werk, en of dit 'n polisiebeampte is wat ons moet stop in die pad, en of dit 'n persoon is wat jy toevallig raakloop, wat ons het gesê, Here, vandag stuur hier ons. Selfs op pad terug het ons gesê, hierdie mission is nie verby nie. Die woord van Here het ons gekom en gesê, dat dit het nou maar eens begin, dit aktiveer 'n lewensstyl waar ons aanhou bedien. En toe ons in Suid-Afrika inkom, sit ons daar by 'n steers, en ons eet middagete, nie dat Tannie Marietjie se kos nie lekker was nie, maar het was lekker gewees om net achter die tafel te sit, en een mes en vurk te gebruik, en een roomuisie, of nie, een mes en vurk nie, een lepel te gebruik, en in een roomuisie te kan eet, en daar die lang ruit, hulle reis een bykie om bene te raak, en ons sit in die steers, en hier stoor om mense in, benauwd, vol angst, iets is bezig om te gebeur die buitenkant, en al wat ons doen, ons staan net op, en ons is so vol van die Here, dit kom so spontaan, uit ons monde vloei die woorde, Here, U maak hierdie situasie nou kalm, ons gee nie oor die omhoor die publiek nie, thank you Jesus, you calm down this situation right now, Lord, whatever is the challenge, in the name of Jesus, we rebuke this, thank you Jesus, you take control of the situation. En weet jy wat, terwyl ons uitstap, was dit een ATM roof gewees, die voertuig van hierdie syndikaat was reg langs my voertuig, hulle rap hierdie kar en, dit is so makkelijk, dit is so spontaan,
Ons kyk nie op ander manier na dit nie. Ek stap na die polisie voertuig toe en ek sien hierdie ou sit met sy hande gebuk aan in die straat. En ek vra die polisie, "Can I pray for this man?" Polisie maak sê, "Ja, ja," en hulle vat die ou en hulle gooi hom aan die vangwa in. Ek sê, "Okay, now, then I will just stand outside here." En hulle hou doen maar die vangwa se deur oop en ek bid binne in daai vangwa aan. Dit weer gaan soos 'n luidspreker terug. Die skare wat hier rondom staan hoor dit. Ek spreek aan my man vry in die naam van Jesus. Ek sê, "Here, u woord maak vry. Here, verander sy lewe. Here, kom impakteer hom. Kom gryp hom, Here." En daai polisieman is bitterlik kwaad vir my. Hy sê, "Sir, will you also pray for his victims?" Ek sê vir hom, "I am praying for him so that there won't be any victims." Want hierdie polisieman dink, ek sê hierdie ou moet nou vrykom, maar sies tog, hy moet nou nie tronk sit nie, hy moet nou nie gestraf word vir sy dade nie. Ons kyk in die gees. En ons spreek aan dat die of hy nou in die gevangenis moet wees of nie en of hy 'n pad moet stap of nie, dat die gees van hierom gryp en na 'n saadjie kom. Daai man is wasbleek in sy gesig, maar hy kyk my met sulke dankbare oë aan en hy skud sy kop terwyl ek bid, want ek praat so met sy gees mens terwyl ek bid. En hy kyk so en hy skud sy kop en ek weet God het 'n ontmoeting gehad met 'n man. Jy sien in die vlees sou ons dit nie so hanteer het nie. Wanneer ons net oor die algemeen is, ja, vang daai vark, hy wil ons geld steel, laat hy vir hom kry. Nê? Maar wanneer jy in die gees wandel, dan kom daar iets anders, dit is God se liefde. En dan kom die begeerte om vry te spreek. En dan kom 'n begeerte om te weet, ouwe, warfare is not against flesh and blood, but against principalities and powers. Dit is so 'n woord wat die Here met ons gedeel het terwyl ons in Zambië is. Sy gee vir die duiwel geen plek nie. Weerstaan die duiwel en hy sal van jou wegvlug. Vat autoriteit in die geestesdimensie. As jy 'n saak het, of as jy 'n transaksie het, of as jy 'n verhoudingsuitdaging het, vat autoriteit in die gees, because it's Christ in you, the hope of your glory. Dis jou potensiaal, dis waar die skat lê. Dit gaan nie oor die mooi woordjies wat jy kan uitdink nie. Dit gaan nie oor die oulike maniere hoe jy dit wil hanteer nie. Dit gaan nie oor jou slim praatjies nie, maar dit gaan oor die gees van God wat jou salf om te kan hanteer wat jy moet, om te kan lewe spreek en autoriteit te kan vat in die gees. Dis waar jou skat lê. You have a treasure in that earthen vessel. It's Christ in you, the hope of your glory. Maar wat verhoed ons? Ons glo nie dat ons hierdie lewe kan leef nie. Ons raak afgestomp. En jy kry gou jou team reg asseblief. Soos 'n lig bulb, gloeilamp. Die gloeilamp is daar, maar die krag is af. Geloof skakel die krag aan, die krag toevoer sodat 'n gloeilampie kan brand. Henie, asseblief hanteer dit vir ons. Dis wat hy gedoen het in Zambië tydens sy preek. Ons het by die ja, Christo kom wees, jy sommer die switch. Maar daarin staan jy hier so in die middel. Ons het vir hulle op 'n mooi praktiese manier kom verduidelik hoe belangrik die liggaam van Christus is. En ek hoop julle vang dit ook volgens, julle besef werklik hoe belangrik jy vir die liggaam van Christus is. Nou daar's ietsie wat ek met hulle pertinent gedeel het. As ek het vir hulle gesê, tel gou op jou vinger, dan point hom gou so, julle almal. Dan sit jy hom op jou hart. Dan sê jy, ek is belangrik. I am important. En jy moet dit besef, jy moet, sê wie hom? Finiguda, ja. Ons tolk het bietjie gesukkel om die regte bewoording te kry en naderhand toe weet ons meer ken die woord meer as wat ons tolk dit ken. Finiguda, ja. So besef dit volgens, jy is belangrik. Maak nie saak wat jy in die liggaam van Christus doen nie. Maak nie saak of jy die klein toontjie is of jy hand is nie. Jy is belangrik. Nou kom ons demonstreer dit gou-gou. Christus ons switch, né? Werner is ons draad. Gou-gou Christus hand vas daarso. En dan Barry is ons gloeilamp. Nou hy gaan nie kan skyn nie, maar in die geestesriem, as jy dink aan die lig van Christus, dan vlug die duisternis voor hom. So in die geestesriem is hy nie net 'n lig wat skyn nie, in die geestesriem is hy klank. En sy klank is lee! So kom ons hoor gou hoe klink ons gloeilamp. Hulle moet die plug af, se lig aansit met hulle vingers.
lig aan sit met hulle vingers. Oké, okay. Point vir die lig en dan gaan nie. Jy moet op... Wat sê? Nou, as jy so na hierdie story kyk, dan sal jy nou dink, maar die gloeilamp is die belangrikste, want as jy die lig aan sit, dan sal lig in die kamer. Maar sonder die draad wat van die switch afkom na die gloeilamp toe, kan jy sit gou weer vir ons die lig aan. Gebeur dan niks nie. So die draad is net so belangrik. Maar as jy hom terugsit, as jy die draad terugsit, en as jy nou die switch uithaal, sit gegeer die lig aan, dan gebeur dan niks nie. So die switch is net so belangrik soos wat die draad is en soos wat die gloeilamp is. En as jy die switch terugsit, Prys die Here, sit hom net gou nog een keer weer aan. Dankie, Jenny. Geloof. Geloof is daai skakelaar wat die stroom aktiveer sodat die gloeilamp kan brand. By grace, die genadewerk van die Here is daar. Ook vir mense wat al gesterf het, was dit daar gewees. Wat vandag in die hel brand, as ek dit nou so erg kan stel, nie, wat dit nooit wou aanvaar nie. Die genade was daar. Jy moet daarin glo. Jy moet glo Jesus het gesterf vir jou. Jy moet glo dat wanneer jy bid, hoor hy jou. Jy moet glo dat dit is God se krag in jou wat die verskil maak. Die pressure is nie op jou nie. Dis nie op jou werke nie. Dis nie deur jou eie vermoëns nie. En wat doen ons dan? Ons kom in die teenwoordigheid van die Here. Ons soek sy aangesig. Ons maak seker dat daardie vuur in ons begin brand. En dan gaan jou gloeilamp skyn. Dan is dit nie leefwoorde nie, dis nie net 'n klinkende simbaal nie. Dis nie net dromme wat 'n geraas maak nie. Maar dan is daar waarlik liefde. Dan is daar waarlik vergifnis. Dan is daar waarlik die vermoë om jou vyand lief te hê. Om jou wang te draai en iemand anders 'n kans te gee dat jy hulle liefhet ongeag wie hulle is. Jy sien, die woord van God kom vanmôre, hy sê ook vir hierdie gemeente. Hy sê vir my en jou vanmôre. Besef Christus in jou die hoop van jou heerlikheid. Besef hierdie tempel is die tempel waar binne die Heilige Gees woonagtig is. En as jy daarop fokus, gaan daar ander woorde by jou mond uitkom. Daar gaan 'n ander aanraking wees wanneer jy met mense interaksioneer. Jou resultate gaan anders begin lyk. Jy gaan blydskap hê al is daar nie vee in die kraal nie, al bot die vyeboom nie. As jy besef dis Christus in jou, die hoop van jou heerlikheid. Ons sluit hierdie tema victorious af. To be living alive, victorious. Praat ek vanmôre oor jou identiteit. Ek praat met jou wat besef. Ek is gees. Ek het 'n siel en ek woon binne 'n liggaam. Hierdie drie kan nie van mekaar geskei word nie, maar wat jou waarlik suksesvol maak, wat jou waarlik iewers heen neem, is as jy besef dat is die gees van God wat in my en jou woon, wat ons tot alles in staat stel. Is die gees van God wat in my en jou woon, wat ons lei op 'n pad wat God vir jou en my beplan het. Moenie meer wonder oor die trauma of omstandighede wat in jou lewe jou identiteit gevorm het nie.
wanneer jy dit glo, dat Jesus' bloed dek jou toe. Is daar iets wat die bloed van Jesus nie kan toedek nie? Is daar iets wat God nie kan doen nie? Ek wil vir jou sê vanmôre, wat ook al jou uitdaging, die bloed van Jesus en die krag van God is groter en sterker as dit. Glo dit, glo dit. Halleluja, kom ons sluit ons oë vanmôre. Here, dankie. Dankie dat u ons lig helder laat skyn. Dankie dat ons dit nie onder 'n maat immer hoef te sit nie. Dankie dat ons kan sê vanmôre die koninkryk van God vir ons is geregtigheid en vrede en blydskap in u. Dat ons vanmôre kan uitstap bemoedig om op u staat te maak, op die Heilige Gees in ons staat te maak. Nie wat die oog sien nie, nie mense nie, nie dinge nie, maar dit wat binne in ons is. Christus, die hoop van ons heerlikheid. Aan u die eer vir dit wat u alles doen in ons lewens. Here, dankie dat u voltooi wat u in mense se lewens gedoen het hier vanmôre. U is Alfa en Omega, begin en einde. Wil jy net gou vir 'n oomblik oordink? Wie is jy? Wat glo jy? Wat dink jy van jouself? Wat dink God van jou? Wat sê die woord van die Here oor jou? Dat jy vanmôre die Here vertrou om enige gedagte wat nie van hom af is nie, weg te werp. Jy is goed genoeg. Jy is geliefd. Jy kan dit doen. Jy het die ewige lewe. Jy is spesiaal. Jy het 'n lewensdoel. Dinge gaan ten goede meewerk vir jou. Alles wat jy aanpak sal suksesvol wees. Jy is nie 'n loser nie. Jy is 'n wenner. Jy is 'n oorwinnaar. En al wat jy oor jouself bedink, is God se gedagtes oor jou. Dit is net plek vir dit. Daar's net plek vir waarheid oor jou. Jy is op 'n oorwinningspad. Jou toekoms lyk beter as jou verlede. Jy lyk iewers in die toekoms beter as wat jy nou lyk. Glo dit. Rig jouself op. Tel jou kop op. Here, dankie dat ek dit oor elkeen kan bid vanmôre. Christ in us. The hope of our glory. Heilige Gees, U vertroos mense wat in hulle harte vertroosting nodig het. U verbind wonde, want U is die groot geneesheer. U gee vir ons vrymoedigheid. Waar die duiwel ons vrymoedigheid wou steel, ons geloof wou steel. Mense gedink het hulle moet wegbly van ander mense af, hulle moet net hulle self toesluit en maar net stil bly en maar eerder nie weer 'n woord sê nie. Here, U kom herstel vrymoedigheid vanmôre. Elkeen kan wees wie U hom gemaak het om te wees. Hulle mag lag. Hulle mag vrymoedig leef. Hulle mag wees wie hulle is. Hulle mag 'n opinie hê. Hulle mag hulle gedagtes deel met ander. U het mense in hierdie plek vol van die heerlikheid van die Here wat oorvloedig mag lewe. Dankie Jesus. Vandag kies hierdie kerk. Ons strek ons uit na wat voor is. Ons vergeet wat agter is. Daar is 'n skat in hierdie aardekryk. Die heerlikheid van die Here is in my.